En dit was ons interessant hoe mense gereageer het daarop. Van hulle het gesê, ag, dis gelukkig nie so gevaarlik soos drugs en alkohol nie, en of dis nie so verslawend nie, of nee, hulle doen dit net want hulle vriende doen dit, en waar ander sê nee, dit is amper meer soos half, nou kom ek weer op die Afrikaanse woord, meer verslawend. Verslawend, ja, meer verslawend, so dit maak dit gevaarliker of so. Dit was interessant om die verskil te sien in mense se opinies oor dit en so. Ja, kyk, ek dink as jy die navorsing gaan doen daaroor, vandat vape 'n ding geraak het 'n klomp jaar terug, het mense gesê vape is die gesonder alternatief vir sigarette rook. Maar nou die deesdae se navorsing wys maar vape is eintlik baie slegter vir jou. Ek meen, jy kyk na goed soos popcorn lungs en al daai tipe gevolge wat jy kry, en die navorsing is so teenstrydig dat jy nie eintlik weet wat se kant toe nie. Kyk, moenie rook nie.